Ons is by lesing 39, baie welkom by ons Bybelskool. Ons is nog so 'n bietjie in die kerkgeskiedenis. Ek hoop julle vind dit interessant. Dit is belangrik dat ons as mens ook 'n bietjie in die geskiedenis teruggaan, net om agter te kom waar die kerk vandaan kom en hoe dit ook in daai tyd was. So raak vandag 'n baie belangrike onderwerp aan. En dis maar iets wat jy ook 'n bietjie moet gaan self ondersoek en 'n bietjie gaan kyk daarna. Daar's net te veel inligting in 'n kort tyd om hierdie dinge te doen. Maar ons gaan dit vir jou deurgee. Ek gaan dit vir jou deurgee soos wat ek kan. En ons praat vandag oor die edik van Milan. Dit beteken, of toe dit daai tyd was, dat die kerk uit die skare uitgekom het. So ek gaan net so 'n bietjie dit vir jou in 'n makliker weergawe probeer omskep. En ek wil hê jy moet hoor vandag, dit is nie net geskiedenis nie. Hoor baie mooi. Die doel is om te verstaan. Dit is om te verstaan wat die edik van Milan vir die kerk beteken het. Wat goed daaraan was, maar ook watter gevaar ontstaan het toe die kerk en die staat nader aan mekaar begin beweeg het. So ons kom so 'n bietjie vandag by mekaar om te verstaan oor die edik in Milan, die kerk en die staat. So om die edik van Milan te verstaan, moet ons eers verstaan hoe die wêreld gelyk het waarin die eerste Christene geleef het. Dit is baie belangrik. In die vroeë kerk was nie net 'n kerk wat deur die staat beskerm is nie. Inteendeel, hoor gou baie mooi, Christene is dikwels uitgesluit, gearresteer, hulle was gemartel van hulle eiendom, hulle het hulle eiendom ontneem, uit die openbare posisies was hulle verwyder gewees, en hulle was in sommige periodes ook tereggestel gewees, die Christene van daai tyd. En dit is baie belangrik as ons ook sien vandag waartoe die wêreld gaan beweeg, en dan ook gaan ons sien wat Jesus vir ons gesê het. Die Romeinse ryk het baie gode gehad. Jy moet dit baie mooi verstaan. Keisers het ook belangrike godsdienstige rolle gespeel in daardie tyd. Christene het egter geweier om die Romeinse gode te aanbid en het bely dat Jesus Christus die Here is. 1 Johannes, die 4de hoofstuk, dat ons met ons mond sal bely dat Jesus Christus die Seun van God is. Dis dit nie so nie. Bely jy vandag Jesus Christus as jou God? En dit het hulle geloof nie net godsdienstig gemaak nie, maar ook die politisie van agter dit wat 'n mens moet vandag verstaan, of in die tyd van daai tyd dan verstaan. So, dit het hulle geloof nie net altyd godsdienstig gemaak nie, maar dit het hulle ook hulle politieke sieninge het ook dan in daai tyd baie verander. In 303 en 304 na Christus is maatreëls ingestel wat daarop gemik was om die Christelike kerk te onderdruk. Dit het bekend geword dan ook vandag, of dit het ook in daai tyd bekend geword, so dit vandag leer ons dit in die geskiedenis as die groot vervolging. Christene moes dikwels kies, Christus of die keiser. Gaan hulle Jesus Christus as hulle saligmaker en verlosser aanbid, of gaan hulle dan die keiser aanbid? En sommige het teruggestaan, ander het weer geweier om Christus te verloon en het dan martelaars geword. En ek wil vir jou 'n gedeelte lees, en dit bring ons dan ook by die Nuwe Testamentiese gedeelte waar Jesus by die saligingsprediking kom, en dan sê hy hierdie belangrike Bybelbeginsel, ek noem dit altyd die konstitusie in Matteus 5 vers 10, en dan sê hy daarso, salig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid. Hoor daar, salig is hulle wat vervolg word ter wille van geregtigheid. Hou dit altyd ook in jou eie lewe. Onthou, jy sal vervolging hê, die wêreld kyk anders na kinders van die Here, maar hoe kyk kinders van die Here na die wêreld? Hoe is ons as kinders van die Here in die wêreld? Nou kom ons kyk, die vroeë kerk het geleer dat geloof nie beteken dat jy nooit sal ly nie. Tot vandag toe nog. Dit beteken nie dat ek en jy deur ons geloof gaan ly nie. Soms beteken geloof juis, hoor mooi, ek sal Christus getrou bly, selfs wanneer dit my 'n groot prys gaan kos. Selfs in tye van dit, wanneer ek dalk my familie een kant toe moet skuif, of hulle my een kant toe gaan skuif, of selfs in my vriendekring, of in die werksplek waar ons is vandag. Dit gaan jou as kind van God 'n prys kos. In 313 na Christus kom hierdie man Konstantin die moderne Milaan ontmoet. Hierdie ontmoeting het aanleiding gegee tot wat ons vandag dan ken of dan bekend staan as edik van Milan. Wat het Erik gesê?
Die belangrikste beginsels was godsdienstvryheid. Dit is wat uit die kerk kom leer het. Christene moes nie weer vervolg word bloot omdat hulle Christene was nie. Maar dit was selfs weier. En dit is wat nou begin interessant raak. Mense moes toegelaat word om die godsdiens van hulle keuse te beoefen. Die Christene het dus nie net oorleef nie, hulle was nou ook deur die wet beskerm, hulle het wettige beskerming gekry. En die maatreëls het ook voorsiening gemaak vir die teruggawe van eiendom wat die Christene wat van Christene en kerk gekonfiskeer was. So daai tyd wat hulle kerke en hulle eiendom gevat het, was weer teruggegee aan hulle. Dink vir 'n oomblik hieroor. Voor 313 ons mag nie Christene wees nie. Na 313 mag julle Christene wees. Dit was 'n enorme verandering. Dit was 'n groot verandering geweest. Dit was amper, kan ek maar sê, soos ons wat uit die apartheidsjare uitkom en hulle wat in verdrukking gelei was in die apartheidsjare en daar's nou 'n hele groot verandering geweest. Vir geslagte lank het Christene gevaar geloop omdat hulle Jesus Christus gevolg het. Nou kon hulle openlik aanbid. Kerklike eiendom terugkry, hulle kon hulle geloof beoefen en sonder dieselfde vlak van staatsvervolging kon hulle dan leef. Die Erik van Milan het dus 'n einde gebring aan die amptelike vervolgingsbeleid teen Christene en die Christendom wettige status teruggegee. Die Erik van Milan het nie net Christendom staatsgodsdiens van Rome gemaak nie. Dit is 'n baie belangrike onderskeid. 313 godsdienstvryheid. Dit was eintlik 'n mooi belewenis gewees dan vir die Christene van daai tyd. Met ander woorde, 313 was nie die einde van die proses gewees nie. Dit was die begin van 'n nuwe era. Die positiewe kant. Kom ons kyk 'n bietjie na die positiewe kant. Daar is baie goeie dinge wat uit hierdie veranderinge voortgespruit het. Die vervolging het afgeneem. Christene kon hulle geloof openlik uitleef. Kerke kon meer sigbaar funksioneer. Hulle hoef nie meer in die donker of in die tye van of in donker plekke of in geheime plekke funksioneer nie. Hulle kon nou sigbaar funksioneer. En voorheen het Christene dikwels in huise en ander minder sigbare plekke bymekaar gekom. En ek glo en vertrou partykeer as ons sien ook, miskien is daar ook dalk 'n plek waartoe ons op pad is soontoe. As ons as Christene vandag nie saam staan en saam bid nie. Ons sien dit ook vandag hoe hulle die Christendom in Suid-Afrika juis wil onderdruk en dat hulle ook Christene en die Christendom weer onder hierdie verdrukking wil sit. Na 313 het die bou van groter kerkgeboue moontlik geword, maar toe kom die gevaar. En hier moet ons baie versigtig wees. Die kerk het vir eeue onder die staat gelei. Nou begin die staat die kerk bevoordeel. En dit skep 'n nuwe gevaar. Kom ons kyk 'n bietjie daarna. Wanneer die kerk die guns van die staat kry, kan die kerk begin staat maak op die staat eerder as op God. En dit is wat gebeur het. Selfs in ons tyd ook, toe ons as Afrikaner Christendom, die gereformeerde, die Nederduits gereformeerde, die NG Kerke, die hervormde kerke onder die staat was, en die staat hierdie pragtige, mooi historiese geboue gebou het vir hulle, was hulle onder hierdie politieke beskerming gewees en hulle was onder die staat. Ons predikante was staatseiendom basies gewees op daai tyd en dan was hulle ook uit hulle staatskaste uitbetaal gewees, want sekere van hierdie groot politieke of predikante was ook baie betrokke met die politieke gebeurtenis van tyd. Dit beteken nie dat die politieke beskerming altyd verkeerd is nie. Ek wil dit ook bysê. In Romeine 13, jy kan dit gaan lees, wys die regering 'n rol in die samelewing. En dit is ongelooflik belangrik. Paulus skryf vir ons in Romeine 13 van die regering en die rol wat in die samelewing kan wees. Maar kan ek gou vandag vir jou iets sê, en dit is so, dit is wat dit moet wees, tot en vandag waar ons hier is, dat die kerk se bron bly God. Dit moet nie die mens word nie. Ons moet nie afhanklik word van die mens of van 'n staatsinstansie of van 'n denominasie nie. Die bron van die kerk bly nog steeds die Seun van God, Jesus Christus, die drie-enige God, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Nie die regering, hoor gou mooi, nie politieke mag, nie geld, nie status
of menslike goedkeuring nie. Want Jesus kom in Johannes 18 vers 36 wat sê, my koninkryk, hoor mooi, is nie van hierdie wêreld. Hy sê dit, hy sê my koninkryk is nie van hierdie wêreld nie. Jesus se koninkryk is nie 'n gebou op Romeinse mag nie, selfs in daai tyd. Dit is 'n gebou op waarheid, geregtigheid, beskerming, geloof, liefde, gehoorsaamheid, die kruis en die opstanding. En hier kom dit, die groot vraag vir die kerk vandag. Wat gebeur wanneer die kerk van vervolging, minderheid na invloedryke instellings verander? Aan die een kant meer vryheid, aan die ander kant meer versoeking. Wanneer jy niks het nie, leer jy om God te vertrou. En God bly die bron. Wanneer jy baie het, kan jy maklik begin dink, ons het dit self reggekry. Ek gaan nou nie vir jou 'n opdrag gee nie. Ek gaan nou oorgaan na lesing 40 toe ons tweede lesing. Ek gaan vir jou daar so 'n klein opdrag gee, maar ons gaan lesing 40 so 'n bietjie opbreek in 2 gedeeltes. So luister lesing 40, doen die opdrag en dan luister jy hom verder. Dan gaan ons daaraan gaan. Tot 'n volgende keer. Dankie.